Van my kant, Jaco Versveld, hartlik welkom by vanaand se uitsending van Fokus. Ons het oudergewoonte twee gaste saamgebring waarmee ons aktuele en indringende kwessies in diepte gaan bespreek. En ek verwelkom hier in die ateljee vir professor Koos Malan. Professor Malan, goeienaand en baie welkom. Goeienaand Jaco, goeienaand luisteraars en goeienaand ook Jaco Kleinhans aan die ander kant. Inderdaad, professor Koos Malan is 'n konstitusionele jurist hier van Pretoria en soos hy sê aan die ander kant, Jaco Kleinhans, hoof van internasionale skakeling by Solidariteit. Jaco, goeienaand en welkom aan jou ook. Ja, goeienaand Jaco en prof Koos, lekker om vanavond weer saam met julle te gesels. Elke keer wanneer die mens dink jy kan nie meer verbaas wees oor dinge nie, dan word jy meer verbaas. En een so voorbeeld is Thembi Simelane, ons minister van Justisie en Grondwetlike Ontwikkeling. Professor Malan, ek wil met u begin. U het verlede week al die tande vir haar geslyp en ons het die tyd het ons ongelukkig ingehaal. Ons kon nie baie uitkom nie en ons het gedink, nee goed, laat ons dit nou maar laat staan. Maar intussen het daardie storm op haar kop nog nie gaan lê nie. President Cyril Ramaphosa soek antwoorde, die parlement sien haar Vrydag, die ANC se sekretaris-generaal Fikile Mbalula het ook intussen gesê nee, sy moet kom verduidelik aan die integriteitskomitee van die party wat daar aangaan. Professor Malan, u as 'n jurist, wat is u mening veral omdat dit so belangrike portefeulje van justisie en grondwetlike ontwikkeling is wat sy bekleed? Ja, Jaco, ja, jy het nou 'n wanvoorstelling gemaak. Ek het nie my tande vir haar geslyp nie, dit is nie waar nie. Thembi het haar tande vir haarself geslyp. En dit was maar net 'n kwessie van tyd voordat sy vanweë haar wandade haar tande in haarself sou inslaan, dat dit nou gebeur. Daar's 'n klomp goed wat mens oor die aangeleentheid kan sê. Simelane, tevore Nkadimeng, was die burgemeester van Polokwane gewees. Reeds in haar ampstydperk as burgemeester het sy haarself aan onbesonnenhede skuldig gemaak, ten minste twee daarvan wat ons sover van weet. In die eerste plek was daar 'n baie problematiese kontrak waarby sy betrokke geraak het namens die munisipaliteit vir die aankoop van 'n aantal busse waarvan nie naastenby almal gelewer is nie. So dit was doodeenvoudig uitgawes wat aangegaan is waarvoor nie rekenskap gegee kan word nie. En nou het dit natuurlik uitgekom. Die tweede ding natuurlik is dat sy klaarblyklik in haar tydperk as burgemeester 'n bedrag laat belê het by VBS Bank wat soos ons almal weet intussen gelikwideer is en die stof gebyt is in omstandighede wat daar regtig baie baie ernstige korrupsie en diefstal van geld was. Daarvoor moet sy ook om rekenskap gee. Die aangeleentheid het begin gehad toe nagenoeg 2 weke gelede News 24 en Daily Maverick die storie gebreek het dat sy, dis nou Simelane, inderdaad 'n paar jaar gelede 'n bedrag van bykans R600 000 geleen het van VBS Bank via tussenganger, dis soos ek het verstaan, ten einde haar in staat te stel om 'n koffiewinkel te begin. Nou wat is 'n burgemeester en 'n minister sonder 'n bistro? Sy sê dit was 'n lening gewees en dis intussen terugbetaal, daar kan egter geen rekenskap gegee word daarvan dat die geld inderdaad wel terugbetaal is nie. Nou, wat gebeur is dat aanstellings in die ANC, aanstellings in die kabinet binne ANC opset en ook aanstellings in dergelike ander senior poste in die openbare sektor, word nie gemaak op grond van tersaaklike bekwaamheid nie of ervaring nie. Dit word doodeenvoudig gemaak op grond van partyloyaliteit, die feit dat iemand 'n senior posisie in die ANC beklee en 'n baie lang geskiedenis het daarvan om in die struggle deel te neem. Het sy dit nou was voor 1994, maar veral nou natuurlik deesdae deur 'n senior persoon binne die ANC te word. En dis eintlik wat met haar gebeur het. Dit is duidelik dat sy nie bevoeg was eintlik om in enige een van die poste waaraan sy aangestel is te dien nie. Veral was sy nie bevoeg, is sy nie bevoeg om aangestel te word as minister van Justisie nie. Sy beskik oor geen regskwalifikasie hoegenaamd nie. Dit terwyl die departement van Justisie een van daai departemente is waar jy darm by wyse van een of ander vorm van tersaaklike kwalifikasie en tegelijkertyd tersaaklike ervaring vir jouself moet kwalifiseer, vir jouself as het ware moet aandui dat jy kan kwalifiseer vir so sodanige senior pos. Sy beskik glad hoegenaamd nie daaroor nie. So dit wys eintlik vingers na Ramaphosa en dit wys tegelijkertyd vingers in die ANC se leierskap. Haar blote aanstelling was vanuit die staanspore fout. Nou ja, dit is daarom in 'n sekere sin nie onverwags nie dat dit veroorsaak nou aanvanklik vir Simelane 'n probleem,
Maar natuurlik is dit nie net haar probleem nie, en uiteindelik is dit ook Ramaphosa se probleem. Dit is duidelik dat die ANC, gegeewe jou inleiding wat jy ook gegee het, die prosesse wat daar is, byvoorbeeld in die parlement, en wat dan natuurlik ook is in die ANC met betrekking tot die integriteitskomitee, maar wat dan veral in die parlement, waar sy voor die justisiekomitee moet verskyn, dat sy waarskynlik nie in staat sal wees om behoorlike antwoorde te gee nie, en dat het Ramaphosa na alle waarskynlikheid uiteindelik met geen ander keuse sal laat nie om een of ander iets met haar te doen in die kabinet, of liever om haar uit te skuif uit die kabinet. Dis eintlik die eerste werklike krisis wat die veelpartyt regering het, sedert hy saamgestel is in Julie, en dit sal tegelijkertyd ook 'n toets wees vir Ramaphosa, om te kyk of hy die aanspraak wat hy maak, as sou hy werklik waar regering van integriteit onderskryf, asof hy dit inderdaad nakom, deur gepaste stappe met haar te doen, indien sy nie in staat sou wees om antwoorde te gee op die baie moeilike vraag wat sy moet beantwoord nie, antwoorde wat ek nie kan sien sy hoegenaamd sal kan gee nie. Net laastens, etlike politieke kommentators het heeltemal tereg opgemerk, dat ofskoon die nasionale vervolgingsgesag veronderstel is in gevolg die grondwet en die tersaaklike wetgewing om 'n onafhanklike instelling te wees en die minister van justisie nie aan die nasionale vervolgingsgesag enigiets kan voorskryf met betrekking tot vervolging van mense nie, is sy tog die persoon wat in die finale instansie politieke verantwoordelikheid aanvaar vir die departement. En as daai verantwoordelikheid ook betrekking het op aangeleenthede wat haarself betrek, dan hoort sy uit die aard van die saak nie in die posisie nie. En dit is eintlik verdoemend. Die beweringe wat op die oomblik gemaak word, dui klaarblyklik daarop dat sy nie in haar posisie kan aanbly nie, wat uiteindelik Ramaphosa, soos gesê, geen ander keuse sal laat nie. Wat my betref, om van haar ontslae te raak, haar uit die kabinet uit te laat, te vervang met 'n ander persoon, so nie vingers wat na hom gewys gaan word dat die nuwe regering inderdaad ook nie in staat is om hoegenaamd die integriteit wat so nodig is vanuit Ramaphosa sy eie oogpunt te probeer herstel nie. Laastens, indien daar wel 'n ernstige saak teenoor uiteindelik uitgemaak word, daar is reeds 'n ernstige saak uitgemaak, en sy word wel uit die kabinet gelaat, dan sal dit die integriteit van die regering, wat op hierdie stadium plaaslik en in die buiteland baie belangrik is vir al die deelnemers aan die veelpartyt regering, bevorder. Dit is 'n klad wat uiteindelik op Simelane se naam is, maar uiteindelik sal haar uitlaat uit die kabinet, haar weglaat uit die kabinet, sal uiteindelik die integriteit van die huidige regering tot voordeel van sy reputasie plaaslik en internasionaal bevorder. En by wyse van vereenselwiging natuurlik baie indringende vraag wat hierdie regeringsvennote of wat oor hulle integriteit dan nou ook hang die skaduwe indien hulle nie iets sou sê oor hierdie kwessie nie. Themba Simelane wat R575 by Gundu Wealth Solutions geleen het. Sy sê sy het dit terugbetaal, maar R349 miljoen wat belê is namens die staatsraad, hulle sê hulle het hulle geld teruggekry. Sy kommissie, dit is nou Gundu Wealth se kommissie op daardie transaksie was R24,2 miljoen en mense sal wel graag wil weet of hy ook sy deel van die kommissie terugbetaal het. Internasionale sake, Jaco, ons het die naweek gesien dat Saterdag nag Sondagoggend 6 gijslaars se liggame in 'n tonnel in Gaza teruggevind. Die 6 gijslaars, daar is nou nadoodse ondersoeke op hulle gedoen, al 6 is dood aan skietwonde en volgens die weermag is die skietwonde redelik onlangs toegedien. Baie druk wat op Benjamin Netanyahu en sy regering rus en grootskaalse betogings wat ons ook aan Tel Aviv onder andere gesien het. Wat is die jongste vanuit Israel uit? Ja, kyk, ek dink die verdelingslyne, Jaco, wat daar was eintlik voor die aanval Oktober verlede jaar in Israel, daar die verdelingslyne en daai politieke verdelingslyne is baie sterk weer besig om terug te keer. En dit keer terug op verskillende maniere en ek dink ons moet onsself net herinner daaraan dat voordat Hamas verlede jaar op die 7de Oktober Israel aangeval het en dat 1200 mense dood is en meer as 200 mense gijselaar geneem is, was Israel
Israel politiese uiters verdeelde land gewees. Hy was verdeeld rondom geloof, ideologie, verskillende politieke strominge, maar ook natuurlik rondom sy hantering van die Palestynse vraagstuk, die verhouding tussen Israel en die Palestynë en presies hoe dit in die toekoms hanteer moet word. So, mense moet dit net jouself altyd weer aan herinner, want ons interpreteer tans natuurlik die hele vraagstukke rondom die gebeure van die afgelope 11 maande, hierdie aanval en die oorlog wat daarna natuurlik gevolg het. Nou, net by wat gebeur het oor die naweek, jy is heeltemal reg, die Israeliese weermag het in Rafa, in die suide van die Gaza-strook, 'n redelike groot poging aangewend, gebaseer op intelligensie, om 6 gijslaars te probeer vrylaat. En daardie operasie het reeds in die middel van verlede week begin, en is baie duidelik dat toe Hamas daarvan bewus word, dat die Israeliese weermag gaan probeer om die gijslaars vry te laat, het Hamas eenvoudig die gijslaars tereggestel. Nee, hulle het hulle eenvoudig op kort af staan doodgeskiet, al 6 gijselaars. En van hierdie gijselaars was ons bekend geweest. Die een was ook 'n Amerikaanse burger. En daar was groot pleidooie die afgelope tyd, byvoorbeeld in die media en alles, jy weet, rondom hierdie hele kwestie. So, dit het natuurlik onmiddellik groot media opslae gemaak in Israel, maar selfs ook in die VSA. Dit sluit aan by vorige pogings die afgelope paar maande van die Israeliese weermag om gijselaars te probeer vrylaat. Kom ons is eerlik, Israel is nie baie suksesvol daarmee nie. Mens kan natuurlik nou erken hoe moeilik dit is om hierdie gijselaars te probeer vrylaat, maar dit is nie 'n maklike taak nie. Maar toe Israel verlede jaar in Oktober aangekondig het dat hulle die Gaza-strook gaan binneval en 'n poging gaan aanwend om twee goed te doen. Hulle het eintlik twee doelstellings, kom ek stel dit so, twee doelwitte vir hulle self daar gestel. Die een was die vrylating van die 240 gijselaars, die ander was om natuurlik Hamas te beheer oor die Gaza-strook te beëindig en dan uiteindelik te verseker dat die groep, wat ook 'n terreurgroep is, nie weer in die toekoms aanvalle op Israel kan uitvoer nie. 11 maande later moet ons nou erken dat Israel in 'n groot mate in beide hierdie doelstellings misluk het. Kyk, daar was aanvanklik met tye onderhandelinge gewees, daar was skietstilstand ooreenkomste waar volgens Hamas gijselaars moes vrylaat, maar die afgelope paar maande het ons geen suksesvolle ooreenkoms gesien nie, daar is dus geen gijselaars vrygelaat nie, en Israel het slegs enkele gijselaars met geweld gered. En dit was gewoonlik teen 'n geweldige koste gewees, ook 'n koste in Israeliese soldate wat dood is in hierdie operasies. Ons het onlangs so 'n operasie in een van die noordelike stede van die Gaza-strook gesien. So, ek wil vir jou sê, die frustrasie onder Israelies en die Israeliese burgery is dus besig om toe te neem. Dit neem toe rondom veral 2 of 3 redes. Die eerste is die ongelukkigheid dat die gijselaars nie vrygelaat word nie. Ons moet onthou, ons staan 'n bietjie ver afstandig van dit wat daar gebeur, maar in Israel is daar 'n baie hoë vlak van bewustheid van wie hierdie gijselaars is, ne. Hierdie gijselaars se gesigte word in die openbaar vertoon in Israel, en as jy kyk na peilings, wil die Israelies sê dat die primêre prioriteit van die Israeliese regering en weermag moet die vrylating van die gijselaars wees. En dit misluk natuurlik, en dan wanneer jy sien dat daar nou die liggame van 6 gijselaars gevind word, en kom ons wees eerlik, so 'n operasie eintlik misluk het, dan dra dit by tot hierdie frustrasie onder die burgery. Die tweede ding is natuurlik dat die Israeliese burgers al hoe meer wil hê dat hierdie oorlog tot 'n einde moet kom. Hulle wil hê die oorlog moet tot 'n einde kom omdat dit 'n reuse koste inhou vir Israel. Dit hou 'n ekonomiese koste in vir Israel, dit hou 'n mannekragkoste in. Daar's baie Israeliese soldate die afgelope 11 maande in hierdie oorlog reeds dood. Dit het wesenlike gevolge vir Israel se ekonomie, het gestagneer, die land is toenemend geïsoleer, internasionaal baie vriende verloor, maar ook in die Midde-Ooste het hy wesenlike uitdagings, en die Israeliese burgers wil dus hê dat hierdie oorlog uiteindelik beëindig moet word en dat daar op een of ander manier 'n vrylating moet wees van die gijselaars ten minste wat natuurlik nog leef. En dit is nou, om net af te sluit my punt waar ek begin het,
Dit bring ons nou weer terug na waar ons was voor die oorlog by die ou politieke verdelingslyne. Meer regse groepe in die huidige regering wil hê die oorlog moet voortduur. Hulle wil hê dat Hamas heeltemal vernietig moet word. Hulle wil hê dat alles dis baie meer daartoe genee dat die weermag voortgaan met sy operasie. Meer liberale groepe, gematigde en meer liberale groepe in Israel wil hê dat daar 'n langer termyn vredesooreenkoms gesluit moet word. En dis hoekom ons gesien het dat daar groot betogings byvoorbeeld in stede, jou groter stedelike gebiede is. Gister het tienduisende mense aan betogings deelgeneem in die groot stede van Israel. En vandag het die Histadrut, wat een van die grootste vakbonde is, 'n nasionale staking uitgeroep wat redelike chaos veroorsaak het. So, ek dink die druk is besig om toe te neem op Benjamin Netanyahu en sy regering om tot een of ander vergelyk te kom met Hamas, en ek dink daardie druk gaan toeneem soos wat hierdie verdelingslyne in Israel weer besig is om groter te word, omdat een groep wil hê die oorlog moet beëindig word, die ander groep wil hê Hamas moet uitgeroei word. Prof Malan? Ja, Jaco, net kortliks, kyk, toe die militêre operasies begin het, was daar baie groter eensstemmigheid in Israel natuurlik daarvoor gewees, juis omdat die emosies met betrekking tot hierdie aangeleentheid so geweldig opgejaag is en ook vir goeie rede. Want jy het regtig te doen gehad met, wel barbaars is nie die woord nie, 'n uiters barbaarse aanval wat deur Hamas geloods het op burgerlikes. Die punt is egter dat om vir jou hierdie oogmerk te stel om Hamas as het ware te vernietig is uiters moeilik. Vir die doodeenvoudige rede dat die publiek in die Gaza-strook is grotendeels ondersteuners van Hamas. Die punt is derhalwe dat het uiters moeilik is en eintlik heeltemal onvoorsienbaar is om Hamas eintlik heeltemal uit die weg te ruim. Doodeenvoudig omdat wanneer een persoon gedood word, ook 'n persoon in 'n leiersposisie, daar maar net baie binnekort iemand anders is wat hom gaan opvolg. Die ondersteuning wat vir so 'n militêre operasie in stand gehou kan word, het noodwendig beperkte tyd. Na mate tyd verloop, neem die ondersteuning daarvoor outomaties af, doodeenvoudig omdat elke dag van ekstra tyd daarop dui dat die oogmerk met die oorlog nie behaal kan word nie, nie bereik kan word nie. En dit is so dat die Israelse regering sou verkies om in die oorlog aan te gaan, juis omdat hulle Hamas heeltemal in die weg wil ruim en eintlik nie regtig wat my betref ten gunste van onderhandelings is nie, maar ek dink hulle het op hierdie stadium nou in 'n situasie gearriveer waar hulle baie moeilik hieruit kan ontsnap vanweer die tydsverloop en soos Jaco oortuigend aangedui het, dat wat betref die tweede, wat eintlik die eerste oogmerk was om die gijslaars vry te kry, het gegewe die amper 11 maande wat verloop het, inderdaad nie die nodige vrugte afgewerp nie. Baie bodem, ons gesels gou oor die aanstelling van Roman Kabanek. Hy is aangestel as die personeelhoof van John Steenhuisen se landboudepartement en dit lok ewige kritiek uit vanuit veral oppositielede. Hoe raak hierdie gebeure die regering van nasionale eenheid, professor Koos? En ek wil spesifiek verwys na 'n duidelike skeidslyn tussen party en staat. John Steenhuisen het ook daarna verwys. Hy sê, nee, dis nie 'n DA besluit nie, dit is sy besluit as minister van landbou. En hy het ook die opmerking gemaak so op die kantlyn, en dit is nou my vertaling daarvan, dit is nou nie verbatim wat hy gesê het nie, maar hy het gesê, mense hoef nie links-liberaal te wees om in die regering te werk nie. Dis 'n wanopgestelde en vooropgestelde idee daar nie. Wat is die kommentaar oor die aanstelling van Roman Kabanek? Onthou, die man het voorheen op sosiale media gegaan en hy het 'n paar willegoed kwytgeraak oor veral president Cyril Ramaphosa en sy persoonlike hoedanigheid. 'N paar obskure woorde gebruik in sy sosiale media plasings en nou kry hy die aanstelling en nou word dit weer op die open gebring. Ja, Jaco, dis sonder enige twyfel 'n besondere omstrede aanstelling. Dit lei hoegenaamd geen twyfel nie. En die verduideliking wat John Steenhuisen gegee het vir die aanstelling, deur byvoorbeeld te onderskei tussen wat hy doen as minister, dan word iemand as wat 'n ambtsbekleer is in die huidige regering, en teenoor wat hy doen as partyleier, daai verduideliking gaan dood eenvoudig nie op nie. Want wat hy doen as minister, het in die aard van die saak ook 'n uitwerking op hoe hy gesien word as leier van die DA en hoe die DA gesien word. So, dit is dood eenvoudig, is dit onmoontlik om op die grondslag van indrukke, persepsies sogenaamd, onderskeid te tref. Die aanstelling is ook
besonder omstrede gegewe die feit wie en wat Roman Kabanak is. Hy is inderdaad op baie omstrede persoonlikheid en op die politieke spektrum, wel, hy is omstrede persoonlikheid vir onder andere vir die goed wat hy gesê het, op sene goed wat hy kwyt geraak het met betrekking tot tot Ramaphosa. Daar is natuurlik baie mense wat baie op sene goed kwyt geraak het met betrekking tot Ramaphosa, maar het nou nie aanstellings gekry as senior poste in die departement van landbou nie. Nou, Kabanak, en dit neem ons nou 'n bietjie van 'n ander dimensie, Kabanak is klaarblyklik so Steenhuis inderdaad gesuggereer het, allermins aan die linkerkant. Trouwens, ek sal hom eerder beskou as aan die regterkant. Trouwens, nogal beduidend sterk aan die regterkant. Ek dink ook is korrek om te sê, byvoorbeeld, dat hy 'n Trump-ondersteuner is, en iemand wat byvoorbeeld die meeste mense in die DA se kelle sal laat toetrek, onder andere daaroor, as ook vir 'n verskeidenheid van ander goed wat hy gesê het. Maar dan is daar 'n heeltemal ander dimensie, en dit is twee goed. Dit is vir my duidelik dat Steenhuisen nogal dapperheid aan die ander kant, so mens kan sê, dwaasheid aan die dag lê om die kans te vat in goeie Afrikaans om hierdie man aan te stel. En dat hy bereid is om mense aan te stel wat nie noodwendig 'n stewige, wel of 'n linkse, laat dit nou maar daar, of 'n liberale rekord het, soos wat mense verwag van iemand wat aangestel word hierdie DA-leier nie. En dan, om by jou vraag uit te kom, wat miskien die laaste en belangrikste kwessie is, wat gaan die uitwerking hiervan wees op die veelpartij regering? Wel, op hierdie oomblik, en ons gaan seker later vanaand daaroor praat, op hierdie oomblik is Ramaphosa, Steenhuisen, Dean McPherson, Ronald Lamola en twee of drie ander ministers in China. Die rooi tapijt is blykbaar vir hulle uitgerol, maar interessant genoeg is Kabanak is ook daar as iemand senior posisie in die departement, in die departement van landbou, hy is ook daar. En die president se kantoor het reeds 'n verklaring uitgereik, waar gesê word, maar hy sal bereid wees om met Kabanak saam te werk. So wat gebeur is dat hierdie ding plaas druk op die regering, op die veelparty regering. En dit plaas Ramaphosa eintlik in 'n baie moeilike posisie, waar hy gewoonlik baie terughoudend is, baie skugter is om op te tree teen sy eie mense, wat hulle skuldig maak aan korrupsie, kan hy baie moeilik rugstyf maak met betrekking tot die aanstelling van Kabanak. En ek dink dit is hoekom die hele omstredenheid met betrekking tot Kabanak uitgeklaar is. Hy sal in daai posisie bly, die ANC sal miskien nog 'n bietjie raas vir 'n week lank, en daar sal nog omstredenheid wees in die media, Daily Maverick sal nog verskriklik te kere gaan, maar dit is 'n fait accompli, hy is in die posisie en hy sal daar aanbly. En dit wys net vir jou wat soepelheid in die sekere sin daar in hierdie regering alreeds ingebou is, om 'n verskeidenheid van besluite, van 'n baie uiteenlopende en botsende aard van al die partye wat hierby betrokke is, maar te aanvaar ten einde die eenheid in stand te hou. Laastens, daar is natuurlik steeds 'n soeklig op Kabanak. Hy het nie, sover my kennis trek, enige ervaring in 'n openbare posisie nie, as 'n senior staatsambtenaar nie, dis waar hy nou is. Hy werk heeltyd in die privaat sektor, hy is 'n man wat sê wat hy wil. Hy het 'n baie suksesvolle en omstrede YouTube kanaal bedryf. Dit is die wêreld waaruit hy kom. So ek dink dit gaan vir hom baie moeilik wees om 'n aanpassing te maak as 'n senior man in die departement van landbou, waar hy baie moeilik met mense sal moet saamwerk oor 'n baie breë terrein, baie breë spektrum. Indien hy nie 'n sukses maak van sy werk nie, dan sal hy na alle waarskynlikheid in die pad gesteek word. So daar's baie druk ook op Kabanak self en natuurlik op John Steenhuisen, dat wanneer hierdie persoon enigstens 'n ernstige fout begaan, Steenhuisen verplig sal word om van hom ontslae te raak. Dit beteken dat Kabanak sal in sy werksituasie definitief moet presteer. Dit is baie belangrik wat hy noem daar, sodat Vincent Magwenya, die president se woordvoerder, nie veel kan sê oor Kabanak in dieselfde week as wat hy met Thembi Simelane kwessie sit om oor 'n kommentaar te lewer nie. En soos hy ook meld, ons gaan maar kyk of hy die werk gedoen kan kry. Jaco, professor Koos het nou daarna verwys, president Cyril Ramaphosa en sy gevolg is in China vir 'n besoek, 'n werksbesoek. Hulle gaan ook in die Afrika kongres deelneem met China, en daar gaan verskeie Afrika leiers ook later die week by hulle aansluit.
Hoe belangrik is hierdie besoek van Ramaphosa? Hy was, dis nie die eerste keer wat hy in China is nie, ek dink is sy tweede staatsbesoek, en Xi Jinping was ook al 'n keer of wat in Suid-Afrika gewees. Baie sterk bande tussen die twee lande. Ja, absoluut. Kyk, dit is 'n geweldige belangrike besoek, Jaco. Ek dink 'n mens kan nie genoeg klem daarop plaas nie, en daar's 'n paar redes daarvoor. Soos jy sê, president Xi Jinping was verlede jaar op 'n amptelike staatsbesoek aan Suid-Afrika. Dit het natuurlik die BRICS-beraad vooraf gegaan. Nou, hierdie besoek bestaan basies uit twee bene. Jy het eers 'n amptelike staatsbesoek op uitnodiging van Xi Jinping. Soos Cyril Ramaphosa word nou amptelik deur die Chinese regering daar ontvang met 'n hele afvaardiging. En dan later die week is hierdie China Afrika beraad, interessant genoeg, wat hier 53 van die 54 Afrika lande se staatshoofde bygewoon sal word. Is net Eswatini wat dit nie bywoon nie, omdat hulle natuurlik bande het met Taiwan. So die bande tussen Afrika en China, baie belangrik. Kom ons praat net eers oor Suid-Afrika en China. Ons is dien saam in BRICS, so Suid-Afrika en China saam lede van BRICS, waar daar natuurlik baie geleenthede opgesluit is in, maar wat ook nie altyd so goed ontgin word nie. Daarmee saam is China natuurlik Suid-Afrika se grootste handelsvenoot, en nou moet ek dit onmiddellik verduidelik, want mense gebruik baie graag die argument dat China ons grootste handelsvenoot is, maar daarmee saam moet 'n mens onmiddellik sê dat daar 'n reuse handelswanbalans tussen Suid-Afrika en China is. En interessant genoeg, ek sien Ramaphosa het vandag somme met sy aankoms reeds daarna verwys en gesê die Chinese sal meer moet doen om hierdie balans te herstel. Suid-Afrika voer omtrent 2 keer meer produkte in uit China as wat ons uitvoer na China. En ons is ongelukkig, word ons baie ernstig geraak deur die storting van Chinese produkte, waarvan daar oorskotte is in China, in die Suid-Afrikaanse mark. En dit het al gelei tot die vernietiging van Suid-Afrikaanse bedrywe, Suid-Afrikaanse maatskappye en natuurlik Suid-Afrikaanse werksgeleenthede. Ons sien tans byvoorbeeld die geweldige toestroming van elektriese voertuie, nie net elektriese gewone voertuie, ook uit China uit. Nou hierdie maatskappye wat dit invoer na Suid-Afrika is dikwels gesubsidieer. Hulle kry groot subsidies van die Chinese staat om natuurlik dit kan doen, en dan word daar van daardie storting plaas. Aan die ander kant, die ander rede vir hierdie handelswanbalans is natuurlik dat daar hekkies is waaroor Suid-Afrikaanse bedrywe nie kan kom om toegang te kry tot die Chinese mark nie. Daar is byvoorbeeld verskeie van ons produkte wat ons nie tans kan uitvoer na China nie, en ek dink dit is die een rede hoekom Ramaphosa besluit het om sy minister van landbou ook saam te neem na hierdie besoek op na China. Is, as jy kyk na ons uitvoere, ons landbou uitvoere, dan doen ons baie goed in Europa en in Amerika, maar daar is nie baie groei geleenthede nie. Na Amerika het ons eintlik die afgelope paar jaar geweldige toename in landbou uitvoere gehad. Dit gaan nie aanhou om so teen so tempo toe te neem nie, maar ons boere is baie goed om die soort van voedsel te produseer waarvoor daar 'n groot vraag in die wêreld is. En die lande waarheen ons meer voedsel kan uitvoer, lê tans veral in Asië. Dis lande soos China en Indië waarheen ons sekerlik ons landbou uitvoere kan uitbrei, maar die probleem met China is dat hulle ons verhoed dikwels om van ons produkte na hulle uit te voer, of hulle stel natuurlik hoë hekkies soos invoertariewe. So dit moet uit die weg geruim word. So ek dink in praktiese terme is hierdie staatsbesoek dis belangrik om groter toegang te kry tot die Chinese mark. Dit is 'n reuse mark, en ons wil en moet meer uitvoer na China. Dan sien ons natuurlik dat die minister van openbare onderneming saam is, Dean McPherson, en dit gaan oor beleggings. Hier moet ek sê, is ek 'n bietjie skepties. Ons weet dat China geweldig baie belê het in infrastruktuur in Afrika die afgelope 2 dekades, maar kyk net waarmee kom dit saam. Die vereistes wat gestel word aan hierdie beleggings is dikwels een van beheer, van toegang tot beheer, en die gevolg is natuurlik dat hier regdeur Afrika hawens, lughawens, snelweë, verskeie infrastruktuur is wat tans aan China behoort, omdat hulle die geld aan Afrika lande beskikbaar gestel het om dit te bou, of natuurlik dit self kon bou, het ook met Chinese ingenieurs en Chinese arbeid. So ek is bietjie skepties of China regtig die land is waar ons dink ons heil lê wanneer ons meer beleggings wil hê. Ja, China moet meer belê in Suid-Afrika, maar daar's reuse geleenthede in Amerika en Europa en baie ander lande, en ek dink veral byvoorbeeld in Indië ook, om te belê in die Suid-Afrikaanse ekonomie. En dan net die laaste punt, Jaco,
oor die beraad later in die week tussen Afrika lande en China. China het natuurlik geweldig ingesit in sy verhouding met Afrika die afgelope paar jaar, want daar's twee redes daarvoor. Die Chinese verstaan baie duidelik dat die Afrika bevolking geweldig toeneem van 9% van die wêreldbevolking 'n paar jaar gelede tot 25% teen 2050, 'n reuse mark wat besig is om in Afrika te ontwikkel, en China wil toegang hê tot hierdie mark. Hy wil natuurlik hierdie massa produkte wat hy produseer na Afrika uitvoer. Maar Afrika het ook geweldige hulpbronne, veral minerale hulpbronne, en dit is vir China verskriklik belangrik. En die Chinese wil natuurlik polities hulle invloed in Afrika uitbrei. Hulle het dit reeds wesenlik gedoen die afgelope paar jaar, en ons gaan sien dat met hierdie beraad dit gaan toeneem. En ek wil vir jouself sê, kyk vir China se toenemende militêre invloed in Afrika. Hulle soek 'n land in Wes-Afrika om byvoorbeeld 'n vlootbasis te bou. Jy gaan toenemend militêre samewerking hê. Dit gaan hierdie verhouding tussen Afrika en die Weste byvoorbeeld ook beïnvloed. En Suid-Afrika sal as 'n land wat goeie verhoudinge met die Ooste en die Weste het, sal die Suid-Afrikaanse regering beter moet doen. Meer moet doen, maar ook beter moet doen om werklik ware onverbonde land te wees. Met ander woorde, vir China te sê, hier kan ons met julle saamwerk, hier kan ons nie met julle saamwerk nie, en daardeur dis goeie verhoudinge met China uit te bou, maar ook sy bande met die Weste te behou. Program Fokus hier op Pretoria FM en ons twee gaste in die ateljee, professor Koos Malan en Jaco Kleinhans. Professor Malan, voor daardie handelsbreek het ons geluister, of die handelsflitse, het ons gehoor hoe Jaco Kleinhans verduidelik die belangrikheid tussen Suid-Afrikaanse en Afrika aan die een kant en China aan die ander kant, kongres wat op die oomblik plaasvind daar in China. Jy het ook kommentaar daarop te lewer. Ja, Jaco, net so enkele punte. Kyk, die vraag is, waarom het Ramaphosa vir Dean McPherson en John Steenhuisen saamgevat? Dis natuurlik Ramaphosa se besluit wat hy geneem het in ooreenstemming veral met sy minister van buitelandse sake, Lamola. Die argument kan gevoer word dat wat gebeur is dat die DA hier in die suigstroom van die ANC beland. Ek dink dit is glad nie die geval nie. Dink dis die teenoorgestelde daarvan. Wat gebeur is dat die DA self het veral oor die afgelope 18 maande baie hegte bande aangeknoop met die Amerikaanse regering. Hulle het op hulle eie gegaan, besoeke gebring aan Washington. Die DA se leierskap en ook die leierskap van die Wes-Kaapse regering. Wat gebeur hier is dat ek dink ons gaan toenemend 'n daadwerklike onverbonde beleid hê, waar die DA lyk vir my toenemend die verantwoordelikheid sal opneem met betrekking tot die Verenigde State, maar natuurlik die Verenigde State en Wes-Europa, maar die ANC sal natuurlik saamwerk, maar tegelijkertijd moet die DA ook toon dat hy saamwerk met betrekking tot die beleid rakende China, en dit doen hy baie graag, want byvoorbeeld is dit tot groot voordeel van landbouers in Suid-Afrika. Ek hoor byvoorbeeld een van die produkte waarvoor die mark nou oopgaan is avokado pere. In baie plekke eet mense nog nie avokado pere nie. Duitsers moet ook nog blykbaar begin avokado pere eet. So ek dink dit is iets wat prakties gesproke inderdaad tot die voordeel kan wees van ons mense, van boere, van nywerhaars, van handelaars en so aan. Die situasie is derhalwe dat die aard van die veelparty regering dwing die regering in 'n daadwerklike onverbonde beleid na die Weste toe, sowel as na China toe, iets wat hy voorgegee het, maar nie het nie, maar wat nou inderdaad sal kan gebeur. Ek sal daarby volstaan, dankie. Jaco, laaste woord behoort aan jou. Nederland het die Party voor die Vryheid met Geert Wilders, Frankryk het sy RN-party met Marine Le Pen, en Duitsland het die AfD, en hulle veroorsaak golwe. Vertel ons 'n bietjie wat die naweek gebeur het daar. Ja, absoluut so. Kyk, ons sien eintlik nou, en ek is bly jy verwys byvoorbeeld na die Party voor die Vryheid in Nederland en ook na Marine Le Pen in Frankryk. Ons sien 'n tendens wat al van verlede jaar af besig is om op te bou, Jaco, in Europa. Party voor die Vryheid het verlede jaar in Nederland in November verlede jaar gemaklik eerste geëindig in die Nederlandse verkiesing. Daarna het ons gesien die Europese verkiesing wat plaasgevind het waar regse partye uit
lande soos Nederland, België, Frankryk, Duitsland, Oostenryk, Italië almal besonder goed gedoen het. Jy sit eintlik nou met 3 regse groeperinge binne die Europese Parlement, 'n baie groter blok wat hulle uitmaak die afgelope 3 maande in die Europese Parlement. Toe het ons ook gesien die Franse verkiesing wat dikwels as 'n soort oorwinning vir links is aangebied is, maar eintlik Le Pen en haar regse party wat wesenlike groei in Frankryk getoon het. Dan het ons later hierdie jaar 'n verkiesing, 'n algemene verkiesing in Oostenryk, waar die Vryheidsparty van Oostenryk gemaklik voor is in die peilings en waarskynlik sal hulle leier, wat ek daagliks volg, moet ek vir jou sê, wat werklik waar 'n goeie veldtog voer, sal hy die eerste leier van die Vryheidsparty wees wat die kanselier van Oostenryk gaan word, en hulle gaan dus kan regeer soos wat die PVV byvoorbeeld tans in 'n koalisie in Nederland regeer. En dit bring my dan nou by Duitsland, want Duitsland, en dan moet mens nie vergeet van Italië natuurlik, waar Giorgia Meloni eintlik reeds regeer en sy reeds die eerste minister is nie. Maar in Duitsland sien jy wel 'n tendens waar daar tussen partye saamgewerk word, federaal en in die verskillende deelstate, om natuurlik regse partye uit te hou. En dit is 'n tendens wat oor jare volg, en dis 'n tendens waarin jy gereeld herinner word van die nazisme en die Tweede Wêreldoorlog, en dat jy nie 'n gaping in die deur moet ooplaat vir 'n regse party om 'n voet in die deur te kry sodat hy uiteindelik sy ware kleure kan wys nie. En ek het dit vandag weer in die Duitse media gelees waar hulle sê dit nou weer dieselfde is. Maar die werklikheid is dat die redes waarom die PVV in Nederland, die Vryheidsparty in Oostenryk, die RN in Frankryk, Vlaams Belang in België, al die partye so 'n geweldige groei toon die afgelope jaar of 2, daardie selfde redes, daardie selfde uitdagings en probleme speel ook in Duitsland af, en dit speel selfs soms ernstiger in Duitsland af. Kyk wat het net meer as 'n week gelede gebeur, 9 of 10 dae gelede in Solingen in die weste van Duitsland, in Noord-Rijn-Westfale, val 'n man mense aan by 'n dorpsfees, 'n dorp wat 650 jaar oud word, hy steek 3 mense met 'n mes dood en baie mense is beseer, en mense in Duitsland begin te praat oor die geweldige vlakke van misdaad. Hoe misdaad in Berlyn verlede jaar met 35% toegeneem het, hoe die deelstaat Beiere sê dat 1/3 van alle geweldsmisdade in Beiere word deur onwettige immigrante gepleeg. Skielik is dit 'n baie groot tema. Dis nie 'n nuwe tema nie, dit bestaan al die laaste paar jaar, maar onthou die werklikheid is dat daar tans tussen 5 en 8 miljoen immigrante in Duitsland is wat as vlugtelinge of asielsoekers aangekom het. Dis nie mense wat wettiglik aansoek gedoen het om werkspermitte en wettiglik na Duitsland immigreer het nie. En totaal is 35% van die mense wat tans in Duitsland woon, mense met 'n immigrante agtergrond. Dit versteur natuurlik die kultuur in Duitsland, veroorsaak behuisingstekorte, skep geweldige probleme met assimilasie en dan natuurlik hierdie geweldige opkoms van radikale islam. So, die Duitsland sukkel met daardie geweldige probleem waarmee die res van Europa ook sukkel, die probleme van massa-immigrasie, maar nou het die Duitse ekonomie ook nog gestagneer. Verlede kwartaal het die Duitse ekonomie gekrimp, die Duitse ekonomie gaan 'n tydperk van stagnasie binne, en jy het al hierdie miljoene immigrante wat inkom, gewone Duitsers, dikwels armer Duitsers, sukkel. En dit bring jou dan by 'n verkiesing wat nou gister plaasgevind het in 2 Oost-Duitse deelstate. Ons weet die ooste van Duitsland is die armer deel van Duitsland, omdat dit natuurlik vir dekades onder kommunisme gebuk gegaan het, en die Oost-Duitsers word dus ernstig geraak deur hierdie veranderinge. Hulle staan ook baie meer skepties teenoor die oorlog in Oekraïne en die geweldig baie geld wat die federale regering aan die oorlog spandeer, en toe gister het die AfD, die Alternatief vir Duitsland, wat 'n anti-immigrasie party is, uitstekend gedoen, die eerste keer in 'n deelstaat eerste geëindig in Thuringen, 1/3 van die stemme gewen, in Sakse het hulle met net minder as 1% in die tweede plek geëindig, so uitsonderlik goed gedoen. En dan het jy selfs nog 'n ander, meer amper populistiese party, die party van Sarah Wagenknecht, wat ekonomies links is, maar rondom immigrasie wel en identiteit wel regs is, gekry wat ook tussen 10 en 15% van die stemme gewen het. So dis duidelik, die Duitsers is kwaad, die Duitse bevolking is kwaad, hulle is baie bekommerd oor die toekoms, hulle is verontrust deur die vlakke van immigrasie en dan natuurlijk
natuurlik die misdaad en al die ander probleme wat immigrante saambring, en hierdie proteststem is gister uitgebring, en ek wil vir jou sê, dit gaan voortduur in Duitsland en in ander Europese lande oor die volgende paar maande. Oor 'n jaar van nou af is daar 'n federale verkiesing in Duitsland, en die huidige regering wat baie ongewild is, so ons kan gerus dophou die politieke verwikkelinge in Duitsland oor die volgende paar maande. Professor Malan, kortliks. Dankie, Jaco. Ja, Jaco, dis nou 'n baie goeie uiteensetting gewees. Net, ek dink, 2 punte bykomend hierby. Kyk, dit lyk vir my dat die uitsluiting van 'n regse party, wat 'n verskynsel is wat jy deur die hele Europa gekry het, het in die meeste plekke as het ware ingegee. Dit het bes gegee. En die 2 state waar het nog steeds in 'n beduidende mate geld, is net in die toonaangewende state in Europa, naamlik in Frankryk. Jy weet, al die partye sal saamwerk, hou net vir Marine Le Pen en haar party uit. En dieselfde gebeur in Duitsland. Al doen die AfD beter, hou die AfD tot elke prys uit. En ek dink, soos wat jy reg sê, is dit nog nagevolg van die Tweede Wêreldoorlog. Enig iets wat na nazisme reik, selfs al reik dit glad nie daarna nie, moet dood eenvoudig uitgehou word. En daar is natuurlik net 1 kuur daarvoor, en dit is dat die partye al hoe beter en beter moet doen, en dis nou presies wat hier gebeur. Uiteindelik kan dit nie standhou nie. En dan net laastens, die probleem met betrekking tot emigrante, nie Europeërs in Europa, in Wes-Europa spesifiek, moet na behoore gedefinieer word. En ek vertrou van harte dat daai definisie uiteindelik na vore sal kom. En dit is nie dat ons werk met 'n kwessie bloot van veiligheid nie. Ons werk nie met 'n kwessie van sekuriteit nie. Ons werk met die vraag wat natuurlik 'n al hoe moeiliker hanteerbare vraag raak, en dit is die vraag, wat is die kulturele identiteit van Europa? En Europa moet eers daaroor duidelikheid kry voordat hy in staat sal wees om werklike antwoord te gee, om as het ware sy verhaal tot verhaal te kom, eerder as om vir versuidelingse redes en marginale redes die probleem te hanteer, in plaas daarvan vir die korrekte redes deur te vra, behoort Europa, Duitsland ensovoorts, al die lande in Wes-Europa, behoort dit die Wes-Europese kultuur te dra, wat in die aard van die saak so behoort te wees. Sê professor Koos Malan, 'n konstitusionele jurist hier van Pretoria. Ons ander gas, Jaco Kleinhans, die hoof van internasionale skakeling by Solidariteit. Pinaar Logner het ons program tegnies versorg. My naam is Jaco Versveld, ons program se naam is Fokus. Ek groet jou tot 'n volgende keer.